Vanoggend moes ek weer eens my man groet sodat hy kan gaan werk, sodat hy net weer minimaal kan huis toe bring. En nou lê ek en dink, dit is presies die rede hoekom ek begin het met my journey. Dit is presies die rede hoekom ek iets anders te wil bou vir ons gesin. Ek het gekies om 'n skill aan te leer, om digitale bemarking te leer, sodat ek meer inkomste kan genereer vir my gesin. Nie net omdat ek meer geld wil hê nie, nie net omdat ek meer vryheid wil hê nie, maar omdat ek ophou wil skuldig voel oor die feit dat my man hoeveel ure aan een moet gaan werk net om minimaal huis toe te bring. Ek wil ophou skuldig voel oor die feit dat ek by die huis sit en geen inkomste genereer. So as jy daai mamma is wat weer eens vanoggend jou man moes gegroet het en jy voel so skuldig omdat jy nie ook kan help met finansies nie, omdat jy net by die huis sit en jy voel jy het nie 'n plan nie, dan moedig ek jou aan, pak hierdie journey saam met my aan, kom ons doen dit saam en kom ons maak 'n verandering in ons gesin se lewe. So as jy meer inligting wil hê oor dieselfde program wat ek gebruik en hoe jy dit moontlik kan maak, sit vir my 'n 2 in die kommentaar, dan gee ek vir jou meer inligting.